2021. Ek is meneer Raymond Ross en ek is verbonde aan die Hoërskool in Totswalland waar ek die HWD vir geskiedenis en adrekskunde is. En dis 'n voorreg vir my om julle te probeer help deur 'n reeks video's oor die inhoud vir geskiedenis vir 2021. Nou, eerstens wil ek vir julle verduidelik wat hierdie jaar vir jou inhou. Daar gaan nie 'n Junie eksamen wees nie. So jy gaan nie 'n geleentheid kry om jou goed voor te berei vir die mock exam wat in September gaan plaasvind. Daarom gaan die onus op jou berus om gereeld te oefen, om vraagstelletjies deur te gaan en so aan. Maar dis waar die gevaar gaan inkom. Die inhoud het verander. Die inhoud is nie meer wat het die laaste 4 jaar was nie. So jy kan nou nie vraagstelle van 2020, 2019, 2018, 2017. Daai vraagstelle werk nou nie meer. Want dit wat in daai vraagstelle gevra was, gaan nie nou meer gevra word nie. So jy sal moet verder teruggaan. En daarom is het nodig dat ons veel op 'n manier probeer help. So wat word van jou verwag? Einde van die jaar ga jy 2 vraagstelle van 3 ure elk skryf. Elk een van die vraagstelle gaan 6 vrae in. 3 brongebaseerd en 3 vrae wat lang vrae gaan wees. Die thema's is so in opgedeel, dat as jy werk met 'n thema, dan is daar 'n lang vraag oor daardie thema, en daar is ook 'n stel kort vraag oor daardie thema. En waar ek gaan begin, en dit is hoekom ek vir jou nodig gaan wees om al die video's te probeer kyk, want ek gaan begin met die eerste thema wat die Koue Oorlog is, en daar gaan ons spesifiek kyk, en dis wat ek vanavond met jou gaan doen in die eerste video, is die invloedssfere wat geskep was deur die USSR, die Unie van Sowjet Sosialistiese Republieke, en die VSA, of die Verenigde State van Amerika, omdat hulle twee supermagte was, en hulle gedurig na die Tweede Wereldoorlog in 'n soort van 'n konflik, soort van 'n kompetisie met mekaar was, en hulle albei wou hulle invloed so vestig, dat hulle die sterkste in die wêreld, of die magtigste in die wêreld is. So ons gaan vanaand spesifiek kyk na die einde van die Tweede Wereldoorlog, en hoe dit gelei het tot die oorsprong van die Koue Oorlog. So dit gaan wees demokrasie aan die een kant, VSA, teenoor kommunisme aan die ander kant, of kapitalisme aan die een kant, en sosialisme aan die ander kant. Ek hoop julle is by my. So ons gaan begin by aan die einde van die Tweede Wereldoorlog. Wat gebeur toe? Wantroue het toegeneem tussen die Verenigde State en die Russe of die USSR. Want albei was verskriklik sterk tydens hierdie oorlog en hulle het sterk op die voorgrond getree, maar tydens die wêreldoorlog het die VSA, die Russe en Brittanje die groot alliansie gevorm. Hulle moes dit doen om Duitsland te kon verslaan, want Hitler was sterk. Moenie die fout maak, Hitler is baie sterk. So daar moet 'n konferensie by Jalta gehou in 1945. Nou wat was die doel van hierdie konferensie? Onthou die oorlog het geëindig in September 1945 en daardie selfde jaar hou hulle hierdie konferensie waar hulle moet besluit wat gaan hulle nou doen nadat hulle vir Duitsland verslaan het. Ooreenkomste sou bereik word dat Duitsland in 4 besettingszones verdeel gaan word en so voort, en daar is ook ooreengekom by Jalta dat Duitsland in die vervolg vrye verkiesings gaan hou. Nou dit lei tot 'n volgende konferensie. Die volgende konferensie, onthou die oorlog is nog aan die gang. En hierdie konferensies vind plaas omdat dit duidelik was dat hierdie geallieerdes of die groot 3 is besig om hierdie oorlog te wen. En hulle kom by mekaar in Julie Augustus 1945, so 'n maand voor die oorlog eindig, en hulle besluit dat of die wantroue tussen die twee groot state het geweldig toegeneem. Die USSR aan die een kant en die westerse lande aan die ander kant. En toe hierdie tweede konferensie by Potsdam gehou word, was die Sowjet weermag basies totaal en al in beheer van Europa. Die gevolg is dat hulle ook sommer 'n kommunistiese regering in Pole ingestel het. Roosevelt sterf onverwags. Nou julle sal onthou dat Roosevelt was een van die groot 3. Roosevelt het die VSA verteenwoordig, dan het jy gehad vir Stalin wat die Russe verteenwoordig het, en dan het jy mos nog gehad vir Churchill wat die Britte verteenwoordig het. Hulle het die Amerikaners het 'n atoombom ontwikkel en hierdie Russe ingelig nie. Daai bom het hulle mos, julle sal nog onthou, op Nagasaki en Hiroshima gegooi, wat so te sê die einde van die oorlog beteken het, en dit het die wantroue tussen die Russe en die Amerikaners laat toeneem. Toe Churchill ook die verkiesing in Brittanje verloor, word hy opgevolg deur Attlee.
Roosevelt was opgevolgd door Truman. Truman, niks gehou van die Russen nie. Attlee, nog minder oogharen gehad vir die Russen. En die conferentie bij Potsdam was oorheers door hierdie onderlinge achterdog en vooral die achterdog tussen Attlee en Stalin. En dit was een belangrijke geskilpunt in die besluitneming oor die toekomst van Duitsland. So wat was die besluitneming? Nou is het vroeger gepraat van die sones en ons gaan nou bietjie meer in diepte daarna kyk. Duitsland sou in 4 sones verdeel word. Onthou julle dit van graad 9 geskiedenis? Julle behoort dit te onthou. 4 sones verdeel word en die Sovjet-Unie sou die oostelike deel administreer. Die VSA, Brittanje en nog 'n bondgenoot, Frankryk, sou die westelike sone administreer. Die stad Berlijn sou ook in 4 sektore opverdeel word. Nou hier is waar die groot probleem lê. Berlijn is geleë in die middel van die Russiese sone. Maar hy word in 4 opgedeel om vir elkeen van die groot lande 'n stukkie te gee. Daar is ooreengekom deur die 4 dat Duitsland verenig moes bly en dat hulle sou saamwerk om 'n verenigde Duitsland te behou, makliker gesê as gedoen. Die SSR en die VSA besluit onderlangs sonder om vir mekaar te sê dat hulle gaan hulle eie invloedssfere of belangesfere begin vorm. Beide van hulle wou die grootste gedeelte van Europa beheer en hulle wou hulle mag versterk in Europa en die ISSR vestig vir hom belangesfere in Oos-Europa, die VSA in Wes-Europa. Nou hoe het hulle dit gedoen? Die ISSR annexeer oostelike dele van Pole. Die ISSR vestig 'n Sowjetregering in Pole, Hongarije, Bulgarije, Roemenië en Oos-Duitsland. Hulle weermag was geweldig groot en geweldig sterk. En hulle het gesorg dat hierdie Sowjetgesinde regerings aan bewind kom. Wie gaan opstand teen die Russiese weermag? Hierdie ou klein landjies was klaar, so te sê, vernietig as gevolg van die oorlog teen Hitler. Hulle sou onmoontlik in opstand kon kom teen Stalin se weermagte. Geen vrye verkiesings het meer plaasgevind in die Russies beheerde gedeeltes nie en hulle noem dit satellietstate. Satellietstate van die Sowjet-Unie. By Yalta was ooreengekom dat daar vrye verkiesings sou plaasvind. Rusland ignoreer dit totaal en al. Laat die mense so 'n bietjie dink aan wat Jacob Zuma op die oomblik doen terwyl hy die Sonderkommissie totaal en al ignoreer, né? Kommunistiese staatsgreep in Tsjechoslowakye het die westerse agterdog groter gemaak. Hulle het nou begin bekommerd raak, want dit bevestig dat die ISSR sy invloed totaal en al oor Europa probeer uitbrei. Die daarstelling van hierdie Sowjet-regerings en satellietstate was vir die VSA en vir Brittanje 'n vreeslike groot bekommernis. Hulle was bevrees dat die domino-effek sou plaasvind. Nou, julle sal dit ook onthou van vroeëre geskiedenis, dink graad 11 geskiedenis, graad 10 geskiedenis, dat as 'n land val, dan het dit die gevolg dat die volgende een val, is dan presies sit 'n klompie dominos teen mekaar nie, stoot eenetjie om, en dan val hulle so op mekaar, julle almal ken die situasie. En die VSA en Brittanje was bekommer, as Rusland hierdie 5-6 state oorneem, wat is die kanse dat hulle nie kan dink, ons is sterk genoeg, kom ons vat almal, en dat dit dan 'n domino effek sou hê. En hulle kyk veral na die klein state soos Griekeland, Frankryk, Italië en dis hier waar Winston Churchill 'n baie belangrike toespraak maak. Ons noem dit die ystergordyn toespraak, waar Churchill gesê het dat het 'n ystergordyn gesak. Dis natuurlik denkbeeldig, nou nie letterlik 'n gordyn van yster nie. 'n Ystergordyn het gesak wat Oos- en Wes-Europa verdeel het. En dit is die eerste gedeelte van ons videoetjie vir vanaand. En ek gaan onmiddellik hierna gaan ons 'n tweede gedeelte doen. Hoop julle het hom geniet. Baie dankie. Welkom terug matrikulante. Ons is nog altyd hier. En ons is nou by die tweede gedeelte van die invloedssfere deur die ISSR en die VSA. Nou julle sal onthou. Ek het laas twee keer verduideliker het ek gesê dat die VSA en die Weste dan nou, Brittanje en soaan, was verskrikkelijk bekommerd oor die uitbreiding van Sowjetbeheer oor Europa. Die gevolg is dat Truman sou 'n plan maak, want die Amerikane sou nie net agteroor sit en toesien dat die Russe of die ISSR die hele Europa oorneem nie. So die VSA het geglo dat die ISSR kommunistiese regerings dwars oor Europa wou vestig en dit het ook veel verduidelik die domino-effek. Die VSA het tot op daardie stadium, 'n beleid van isolasie gevolg. Beteken, hulle het hulle self geïsoleer. Hulle sou nie inmeng in ander lande se sake nie.
Onder Truman verander dit nou. En Truman besluit dat Amerika gaan van nou af actief betrokken raak bij wereldzaken. En sy beleid van isolatie verander nou van isolatie naar insluiting. Maar dit was specifiek omdat hulle communisme wou beperk. Nou, hoe zou hy dit doen? En hier gaan ons kijken naar die Truman leer. Die Truman leer was wat? In Griekenland was een burgeroorlog. Daar was communistische guerrillas wat geveg het teen die regering. En Truman was vast oortuig dat die USSR het hierdie communistische rebellen of guerrillas geondersteun. En daarom kondig hy die Truman leer aan. Nou, die Truman leer het die volgende ingesluit. Hy gaan geld, financiële hulp dus, militaire toerusting en raad aan enige land sy regering bied wat communisme teenstaan. Onthou, dit is een reactie op sy denke. Hy het die bewijse daarvoor gehad op die stadium, maar sy denke het gesê dat Rusland is bezig om communisme te vestig reg oor Europa. En hy besluit, dat gaan hy Europese lande help om hulle self te verdedig teen communisme. So het was, ek gaan nie sê het was denkbeeldig, want het was nie. Ons weet het was daar, die Russe het dit gedoen. Maar Truman het die bewijse daarvoor gehad. Die Truman leer was die basis van Amerikaanse buitenlandse beleid gedurende die hele Koue Oorlog. Die VSA het gehelp in hierdie geval om die communistische guerrillas in beide Griekenland en Turkije te verslaan, wat natuurlijk een terugslag vir die Russe was, al sou hulle dit nie erken nie. Truman gaan verder, en Truman stel sy minister van buitenlandse sake, George Marshall, aan om onderzoek te gaan instel. Nou, wat moes Marshall gaan onderzoek? Hy moes gaan kyk na die stand van sake in Europa, en hoekom hierdie Europese lande so gemakkelijk val vir communisme. En nou, communisme sê alles woord en almal, en ons weet vandag, in hindsight, soos terugkyk, dat baie van die lande wat communisme aanvaar het, het financieel swakker gedoen. O, daar is verskillende redes, en ons gaan nie nou daarop ingaan, want dit is belangrijk vir hierdie lesie. Maar, dit het die Amerikaners se verstand te boven gegaan, dat lande een beleid sou aanvaar, waar een klomp mense in die land in armoede sou leef. En hulle kon dit eenvoudig nie die begryp, en daarom stel hy vir Marshall aan. Marshall bevind, dat groot dele van Europa was gedurende die Tweede Wereldoorlog vernietig, die menselijke lijding was verschrikkelijk groot, en as iemand kom met een beleid van communisme, wat sê, kom ons gaan alles gelijk op verdeel, en julle gaan allemaal oké wees, dat mense dan geneig sou wees om daarvoor te val. Die VSA besluit toe dat hulle gaan Europa ekonomisch opbou, en as Europese lande ekonomisch sterk is, gaan hulle nie val vir communisme nie. Maak dit vir julle sin. Want dit werk vir my. Ek kan hulle gedachte verstaan, of die denkrichting verstaan. Truman het geglo, dat welvarende ekonomie gaan nie een aantrekkingskracht het vir communisme nie. En tussen 1948 en 1952 stel Amerika 17 miljard dollar beskikbaar om lande in Europa te help. Dit was baie suksesvol. As jy een arm land is, en jou mense zonger, en jou land is vernietig, en as geen infrastructuur, gaan jy die geleentheid aangryp as iemand vir jou sê, hier is vir jou 1 miljoen of 1 paar miljoen of whatever, om jou land op te help. So hierdie program, die Marshall Plan, was eintlik baie suksesvol. Maar Rusland sou nie agteroor sit en dit aanvaar. Stalin was die hele tyd agterdogtig oor hierdie Marshall Plan, en hy sien dit as dollar diplomatie. Nou, wat is dollar diplomatie? Beteken dat daar gaan geld gegee word in ruil vir loyaliteit. So hy was 'n bietjie baie agterdogtig teenoor dit. En daarom het hy die satellietstate beveel, onthou, ons het vroeger gepraat van Sowjet-satellietstate, dat geen een van hulle mag gebruik maak van hierdie Marshallplan nie, ongeag hoe swaar hulle kry. Die Marshallplan het dus die verdeling tussen Oos- en West-Europa verder verdiep. Cominform word gestig. Cominform kan nie vertaal word nie, maar dit word gestig met die doel om communistische partijen van Oost-Europa te koordineer, sodat hulle allemaal uit een groot partij kon saamwerk. En dit was genoemd die Cominform. Die leiers met onafhankelijke denke is deur die Weermacht van Stalin verwyder. En hulle is vervang met eendersdenkende leiers. Leiers wat dink communisme werk vir hulle allemaal. Stalin het nou een ferm houvast op hierdie Sowjet-satellietstate gehad. In 1949 was die Comecon gestig wat onder die communisme een raad was vir wederzijdse economische hulp. So as hierdie landjie een bietjie beter doen onder communisme, moes jy die ander een help. En so aan en so aan. So dit is hoekom hulle dit die Comecon noem.
en dit sal lei tot die Berlijnse crisis van 1940. Die verskille oor die bestuur van Duitsland veroorzaak die eerste crisis. Julle moet nog onthou, hulle probeer nog steeds 'n uniforme Duitsland behou. Hulle probeer nog steeds om saam die Duitse land te regeer. Maar daar is soveel dieper en dieper verskille tussen die twee groot groepe, die USSR en dan die VSA, Frankrijk en Brittanje aan die ander kant, dat het al moeiliker raak vir hulle om saam te regeer. Berlijn, die hoofstad van Duitsland, was in die Sowjetsone geleë. Binnen die verskillende sones in Duitsland het verskillende politieke ekonomiese stelsels plaasgevind. In die Sowjetsone was kommunisme en die nywerhede is onder natuurlik met diktatorskap en die nywerhede is genationaliseer. Wat beteken nationaliseer? Dat die staat het die reg om die nywerhede te beheer en hulle het onder staatsbeheer geplaas. Nationaliseer. So lees my lema, soek dit in Suid-Afrika. Groot bekommernis, as ons al ons privaat entiteite nationaliseer, groot probleme, want dan het die staat totale beheer oor alles. So ons beweeg weg, ons is hier nou West-Afrika nie. En dan het ons, die, aan die ander kant, het jy vir Amerika, wat Frankrijk, Amerika en Brittanje, wat met kapitalisme in die westelike gedeelte regeer, waar mense kon ryk word, waar vrye markstelsel geheers het. In die oostelike gedeelte was die ekonomiese herstel stadig, want niemand het 'n klomp geld om in te stoot in 'n besigheid nie, want alles is gelyk op verdeel. Die gevolg is dat hulle groei verskriklik stadig en hulle is verhoed om Amerikaanse hulp te aanvaar. Die USSR het Oost-Duitsland verplig om vergoeding te betaal, omdat hulle vir hulle help. Die mense het klaar niks en nou moet hulle vir Rusland of die USSR betaal. En die Reichsmark was die geldeenheid wat hulle gebruik het. Wat gebeur in die westerse sone? Onthou ons het gesê hulle kapitalisme, vrye markstelsel, verskillende politieke partye was gevorm, plaaslike verkiesings het gebeur, demokratiese verkiesings, mense kon stem vir eie leiers, vrye ondernemingsgees was aangemoedig, 'n snelle ekonomiese herstel het gevolg, dankzij die Marshallplan. Die plan wat die Russe gedink het gaan nie werk nie, het gewerk in die westelike gedeelte van Europa. In 1948 het die drie westerse sones verenig tot een westerse sone, wat hulle later West-Duitsland sou noem. En hulle stel 'n nuwe geld uit in vir die drie sones en hulle noem dit die Duitse Mark. Nou, in 1948 tot 1949 het die drie sektore een gevorm, 160 kilometer van westerse sones in Duitsland. Die Duitse Mark is aanvaar, die westerse geldeenheid was, en dit word die belangrikste of die sterkste geldeenheid in die groter Duitsland of dan in Berlijn. Die Reichsmark het sy waarde totaal en al verloor. Stalin glo dat die westerse magte nou 'n ekonomiese oorlog voer. Stalin besluit om alle oppervlakroutes te stop. Beteken dat mense kon nie net meer oor die land met spoorlyn, met 'n trein, met 'n motor of met 'n boot deur 'n kanaal van Wes na Oos-Duitsland beweeg nie. Stalin stop dit. Hierdie Berlynse blokkade was dit genoem. Hy sluit eintlik basies 'n grens tussen Oos en Wes-Berlyn. En die Berlynse blokkade sou 2,5 miljoen burgers wat afhanklik was van voorraad uit die westerse sones gestrand laat. Stalin het, onthou Stalin self is hy in Duitsland nie. Stalin sit in Rusland. Die Weste wou nie die USSR dwing om die blokkade op te hef nie, want hulle het almal geweet wat sou gebeur. Dit sou lei tot 'n oorlog en niemand wil oorlog hê nie. So hulle wil oorlog ten alle koste vermy, so wat doen hulle toe? Hulle, omdat hulle terugstaan, dis nou Frankryk en Amerika en Brittanje, sien die USSR dit as 'n swakheid in leierskap. En dit maak vir Stalin nog sterker en vir die USSR nog sterker. Die Weste besluit toe dat hulle gaan 'n ligbrug instel. Hulle het nou nie 'n brug in die lug gebou nie. Dit kom. In die toekoms. Ons is reeds besig met die vierde industriële revolusie, maar dit is nou belangrik. Dit kom nog. Die ligbrug sou vliegtuie wees wat oor die versperrings vlieg oral waar die grense toegemaak is en hulle sou voorrade in en uitneem in Wes-Berlyn. Onthou Wes-Berlyn lê in die middel van die Russiese sone. Kos, brandstof, boumateriaal, mediese voorraad, dit sou hulle dan per vliegtuig inbring. In 1949 Stalin vind uit sy plan werk nie. En in 1949 het hy die blokkade opgehef. Sommige sal sê dit was uit goodwill, uit sy goeie wil en goeie natuur. Ander sal sê dis omdat hy onder druk was.
die spanning tussen die supermoondhede as gevolg van die lugbrug en die versperring wat stel het ingestel het, blokkade, was die spanning tussen die supermoondhede was nou op sy ergste. En Berlijn sou die symbool word van spanning wat in die Koue Oorlog gewoed het. Duitsland word in twee verdeel. Wauw, dit was wat almal wou verhoed. 'N westerse sone en 'n Sowjetsone. Die westerse sone het hulle verenig en hulle vorm die Duitse Federale Republiek met West-Duitsland as naam. En ons gebruik die Bonn word hulle hoofstad en hulle leier sou wees Konrad Adenauer. Die Sowjetsone was bekend as die Duitse Demokratiese Republiek, die DDR, en hulle was Oost-Duitsland. Hulle hoofstad sou wees Oost-Berlijn en die leier was Walter Ulbricht. Duitsland sou vir die volgende 40 jaar verdeeld bly. En ons is nou weer terug by julle. Baie dankie. En ons is terug vir die laaste gedeelte van invloedsfere tydens die Koue Oorlog. Nou, julle sou onthou dat met die vorige gedeelte het ons klaargemaak by waar Duitsland of West-Europa, nie net Duitsland, maar eintlik West-Europa eintlik verdeel is in twee gedeelte. As julle dit kan onthou. So, dit is egter iets wat sou lei tot 'n hele reeks gebeurtenisse. En die eerste hiervan was dat in 1953 vind daar 'n opstand plaas in Oost-Berlijn. Nou, onthou Oost-Berlijn is onder Russiese beheer. Dis waar die groei stadiger plaasvind, waar meer armer mense is. Nou, as jy armoede het, ons sal as ons later in latere lesse gaan julle ook sien hoe dat in Amerika maar het presies dieselfde gebeur het tydens die depressie. As mense swaar kry, gaan hulle in opstand kom. So die gevolg is dat die werkers in Oost-Berlijn kom in opstand. Hulle werk, maar hulle sien nie enige geld nie, want daar is nie geld nie. En die opstande versprei na die res van Oost-Duitsland. Die werkers eis die volgende: 'n einde aan kommunisme, onttrekking van Sowjetmagte. Hulle is moeg daarvan om beheer te word deur weermagte. Die opstand word egter met geweld onderdruk en 600 Oost-Duitsers word tereggestel. Stalin was genadeloos. Daar was net geen manier waarop hy hierdie opstande sou toelaat nie. 300.000 Oost-Duitsers het gevlug na die westelike gedeelte van Duitsland toe. Die Oost-Duitse regering begin toe om enkele hervormings in te stel. Hulle wou nie al die mense misgaan nie en hulle stel enkele hervormings in, maar nie genoeg nie. 1958 tot 60 vind daar verdere spanning plaas oor Berlijn toe 'n E-2 spionasie vliegtuig voorval plaasvind. Nou wat was dit? 1958. Eis die nuwe Sowjetleier wat oorvat by Stalin, Nikita Khrushchev, dat die Weste Berlijn aan Oost-Duitsland moet oorhandig. Nou, dit kan mos nou 'n tamaletjie raak. Onthou, Berlijn is in die middel van Oost-Duitsland, wat deur Rusland beheer word. En nou, maar hy is verdeel in twee, Wes- en Oost-Berlijn. En Khrushchev eis dat die hele Berlijn aan Rusland oorhandig word. Hy vra nie, hy sê nie, hy eis dit. Die Weste ignoreer die eis. Onthou, wie is Khrushchev? Die nuwe Russiese leier. In 1960 het Khrushchev en Eisenhower beplan om mekaar in Parys te ontmoet. Hulle gaan nou praat oor hierdie moontlikheid van vir die hele Berlijn in onder Russiese beheer plaas. En hulle sou ontmoet om die toekoms van Berlijn te bespreek. Die ontmoeting word egter gekanselleer nadat 'n Amerikaanse spionasievliegtuig oor die USSR gebied afgeskiet word. Nou hier is weer eens 'n geval van who's to blame. In die eerste plek, wat soek 'n spionasievliegtuig oor die Russiese gebied? In die tweede plek, as hierdie vliegtuig nie beman was met wapens nie en is net 'n spionasievliegtuig, hoekom sou die Russe dit afskiet as die vliegtuig nie op hulle geskiet het nie? So
weer eens gaan de twee kanten toe. In elk geval. Die vliegtuig was net bezig om foto's te nemen van die militaire vestings in Oost-Duitsland. Nou, wat sê dit vir jou? Die Amerikanen is de aanval op plan, is het niet? Oké, dit is een persoonlijke opvatting. Die Amerikanen was verplicht om hulle betrokkenheid te erkennen. Eisenhower het echter geweier om hem verskoning te vragen. Hij erkende dat hulle dit gedoen het, maar hij weier om hem verskoning te vragen. Eisenhower verteenwoordig natuurlijk die Amerikanen. Die Khrushchev stap uit die vergadering uit, wat enige goede leier zou doen. Loop uit. Hij verlaat die vergadering in Parijs. En Eisenhower was gekritiseerd door ook sy eie mense in Amerika oor sy onverzettelijke houding, oor die feit dat hy nie bereid was om enigszins toe te gee nie. Die voorval het die spanning tussen die SSR en die VSA opnuut laat toeneem. Want ons is hier bezig met die Koue Oorlog. Dit is 'n ideologiese oorlog. Hierdie manne sou nooit direk op mekaar skiet nie. Hulle sou ander lande gebruik om hulle battles te fight, om die oorlog vir hulle te voer. Maar hulle self raak nie direk betrokken nie. Is net 'n oorlog van gedagtes. 1961 was Berlijn weer eens die middelpunt van die aandacht van die hele wereld. Hoekom? Wekeliks verlaat daar 10.000 mense die land. Die rede, hulle het op gesoek na groter vryheid. Hulle wou 'n beter lewensstandaard hê. So nie die land nie, die Oost-Duitsland verlaat hulle. En hulle wou die hoër lewensstandaard van die Weste wou hulle aanneem. Die SSR wou einde maak aan hierdie verlies van geskoolde werkers of breinkracht. Elke keer as 'n geleerde persoon, geletterde persoon, werkers die land verlaat, verloor hulle potensiële breinkrag en hulle wou dit stop. Die gevolg is dat in Augustus, ons praat hier van intellectual power, in 1961 het Oost-Duitsland besluit, hulle gaan 'n muur bou, om vir Oost- en vir West-Berlijn te verdeel. So hulle begin met 'n draad, wat die hele stad in twee sal verdeel. Onmiddellik daarna het hulle hierdie draad met 'n versterkte muur vervang. En op hierdie muur het hulle uitkykpunte gesit en masjiengewere geïnstalleer en soekligte sodat niemand van die Oos-Berlijn gedeelte na die Wes-Berlijn toe kan vlug nie. Die Weste was magteloos, want onthou, hulle bou die muur aan hulle kant, aan hulle kant van hierdie grens. So hulle het niks gedoen wat die Weste kon verhoed. Die Weste kon hulle niks doen, die kon hulle nie stop nie. So as ons nou gaan kyk wat dit, waar laat dit vir Duitsland? Waar laat dit die wêreld? Duitsland en Berlijn spesifiek is geskeer in twee. Wes-Berlijn word 'n eiland van kapitalisme en demokrasie omring deur kommunisme. Baie Oos-Duitsers het gesterf. Hulle het gesterf omdat hulle probeer het om oor die muur te gaan, of hulle probeer om te ontsnap. Die muur het 'n beroemde simbool van die Koue Oorlog geword. Nou, dit sal lei tot opponerende alliansies. Opponerende alliansies, sweers of influence, sfere van invloedsfere. Aan die een kant, hierdie spanning tussen die twee supermoondhede het gelei tot die skep van twee militêre alliansies. Die VSA en sy bondgenote, Frankryk, Brittanje en hierdie lande, hulle vorm die Noord-Atlantiese Verdragsorganisasie of NAVO. Die SSR en sy bondgenote vorm die Warschau Verdragsorganisasie of die Warschau Ooreenkoms. So dis die twee alliansies wat gevorm was, superpowers, baie sterk alliansies. In 1949 het die stichting van NAVO tot die volgende gelei. Die VSA was bekommerd dat die SSR se kommunistiese beheer na Rusland te ver uitgebrei, na Europa te ver uitgebrei word. Die militêre mag van die Sowjetunie het hom bekommerd gehad. Was baie groter as die gewapende magte van die westelike Europa se gedeelte. Die VSA besluit om 'n militêre alliansie te vorm met sy westerse bondgenote en hulle dit NAVO genoem, soos reeds gesê het. Hulle hoofkwartier was in Parijs, Frankryk, nie in die Vrystaat nie, asseblief, Parijs in Frankryk. Die VSA het die meeste troepe en die wapens verskaf vir hierdie Noord-Atlantiese Verdragsorganisasie en hulle het militêre basis opgerig in Brittanje, Spanje, Italië, Griekeland as ook Turkye. Later sou dit uitbrei na nog ander lande. Die Weste het NAVO gesien as 'n vorm van beskerming teen kommunisme. Die SSR sien NAVO echter as 'n poging van die VSA om sy invloed in Europa te vergroot. Beide supermoondhede was vasbeslote om hulle belangesfere in Europa te bou. Die een wou ingeen nie. Die een wou die ander laat voel, jy is in beheer of jy is sterker nie. Frankryk het Amerikaanse oorheersing echter uitgedaag. Frankryk was nie so baie gelukkig met die feit
dat Amerika wat waar sit, so groot invloed het in Europa nie. En onder president de Gaulle het hy sy troepe aan NAVO intrek en dit het onmiddellik van NAVO een bykie verswak. Frankrijk wil ook sy eie kernwapenbeleid volg, wat die Amerikaners beslissie wil heen nie, want dan sal hulle nie meer die enigste kernmoondheid wees nie. En hulle wil een meer onafhankelijke beleid volg. Hulle wil nie hierdie beleid volg waar hulle voorgeskryf word dier Amerika nie. Die gevolg is dat NAVO kon nie meer sy hoofkwartier in Parijs het. Die Parijs is die hoofstad van Frankrijk. So NAVO moest toe sy hoofstad verskuif na Brussels in België. In 1955 het die Warsaw-verdrag tot stand gekom. Die Weste het besluit om toe te laat dat West-Duitsland in 1955 by NAVO aansluit. Onmiddellik skep dit vir Oost-Duitsland een probleem. Hulle is aan mekaar verbind, Oost- en West-Duitsland. Die eerste is daar vrees die groei van militarisme in Duitsland, met hierdie NAVO op hulle grens. So die eerste haar en sy oostelike Europese satellietstate stig hulle eie verdrag, die Warsaw-verdrag. Die Sowjet-troepe bly achter, in die meeste van hierdie lande, wat deel was van hierdie Warsaw-verdrag, en die Weste beskou die Warsaw-verdrag as 'n poging van die USSR om sy beheer oor Oos-Europa te bou. Sekere lande het besluit om te onttrek van die Warsaw-verdrag, onder andere Hongarije, maar die USSR het hierdie opstande onmiddellik met geweld onderdruk. En opstande volg in Tsjechoslowakije en toe word die Brezhnev-dogma bekend gemaak, waar volgens Leonid Brezhnev sou hierdie mense nie toelaat om van hom af te skei nie. Wat was die mededinging tussen hierdie opponerende allianties? Eerstens was daar die wapenwetloop. Wie kan die beste wapens die vinnigste ontwikkel? En dis waar hierdie atoombomme inkom. Vandaag weet ons dat Rusland sit met soveel atoombomme. Elke jaar eis Amerika dat hulle hierdie atoomkracht verminder. Elke jaar. So ons wil eens indink hoeveel hulle ontwikkel het tydens die koue oorlog nie. Technologie en wetenskap was belangrik vir die vervaardiging van wapens. En teen die 1960s het beide kante beskik oor wapens van massavernietiging, atoomwapens, atoomkracht, en beide kante het gehoop dat die wete van moontlike massavernietiging die ander kant sou verhoed om hulle aan te val. So, koue oorlog. Altwee is so geweldig sterk, altwee het atoomkracht, dat die een se vrees vir die ander se atoomkracht maak dat hy hom nie aanval nie en vice versa. Die gevolg is dat hulle sal nie mekaar aanval nie. Tot vandag toe, Amerika en Rusland sal nie 'n oorlog begin waar hulle teen mekaar baklei nie. Van enige oorlog waar hulle mekaar gaan aanvat, gaan die wêreld vernietig. Die gevolg was dat die koste van hierdie wapenwetloop het 'n swaar las geplaas op beide se ekonomie. Maar nou moet julle weet, Amerika het kapitalisme, so hulle ekonomie herstel vinniger. Die Russe het kommunisme, hulle het nie die finansiële krag om vinnig te herstel nie. In die laat 1960s besluit hulle toe om samensprekings te hou. Hulle vind uit albei lê hieronder. En hulle noem hierdie samensprekings SALT, die Strategic Arms Limitations Talks, waar volgens hulle gaan beperkinge stel op hoeveel wapens elkeen gaan ontwerp. Die ondertekening vind in 1972 plaas en dit was 'n belangrike mylpaal in die vermindering van wapens tydens die Koue Oorlog. Dit het egter nie daar gestop nie. Hulle het nie net gekompeteer oor wapens nie, hulle het ook gekompeteer in die ruimte. En hier was die Russe, die Amerikaners, ver vooruit. Die USSR, het die eerste satelliet, die Sputnik, die ruimte ingestuur. En in 1961, wentel Yuri Gagarin reg rondom die aarde. Is imponerend nie, ek dink self so. Die USSR stuur die eerste vrou in die ruimte, Valentina Tereshkova. Eerste vrou in die ruimte, Rus. Dit het voorgekom asof die USSR, die Amerikaners van die aarde afvee, met hulle vooruitgang op die gebied van wetenskap en technologie. Maar president John Kennedy sou dit nie daar laat nie. Hy het sy wetenskapliks opdrag gegee om te fokus op 'n eie ruimteprogram vir Amerika. En dit het vrug daarvoor weer. Natuurlik het hulle die geld. Natuurlik kan hulle alles groter, beter en vinniger maak. En in 1969 land die eerste man op die maan. Neil Armstrong, jylle sal hierdie naampie van laarskole onthou. Amerika en die USSR het hulle belangesfere deur spionasie beskerm. Hulle sal dubbele agente en kiek is soos hierdie James Bond movies man. Nee, jylle amal kiek moes die James Bond, nou het dit weer onlangs op DSTV was, waar hulle hierdie super agente, hierdie manne wat vir ons laat, wauw, maar dit het regtig plaasgevind. Beide Amerika
en Rusland, die VSA en die ISSR, het superagente gehad, omdat hulle moes op mekaar spioneer om te kyk wie die sterkste. Reuse spionasienetwerk is gevorm in Amerika, die CIA, die Central Intelligence Agency, en in Rusland, die KGB. Albei het vrees ingeboesem selfs by hulle eie mense. Hulle was opgebou om geheime inligting van mekaar te bekom. Mededinging het uitgebrei na die populaire kultuur, soos sport en ander terreine, en dan spionasieverhale het 'n gewilde vorm van fiksie en ook later films geword, maar hierdie koue oorlog. Alhoewel hierdie lande deesdae met mekaar praat, alhoewel die Amerikaanse president gaan besoek aflê in Rusland en Rusland besoek aflê in Amerika, is daar die hele tyd hierdie onderlinge gevoel dat die koue oorlog nog steeds voortduur. En ons gaan nie vandag daarmee deel nie, maar dit is daar. Nou kom ons som gou op. Die koue oorlog is nog steeds aan die gang. Invloedssfere is gevorm oor jare. Duitsland se verdeling vir 40 jaar, die merke, die littekens is steeds te voel tussen die onderlinge kompetisie van die VSA en die ISSR. Nou moet julle baie mooi verstaan, dit wat ek nou hier gedoen het, hierdie hele kort gedeeltes, is nie 'n lang vraag nie. Dit gaan brongebaseerd wees. Maar as jy die story verstaan wat ek wil verduidelik het, gaan jy elke bron wat hulle gaan gee oor die onderlinge kompetisie, oor die onderlinge konflik tussen hierdie twee supermoondhede, gaan jy beter verstaan, want dit gaan maak dat jy die bron kan interpreteer en die vraag kan antwoord. Graad 12, ek hoop julle het die eerste les geniet en ek hoop die ander gaan net so interessant wees. Baie dankie.